Mensen, baie dankie, baie welkom by ons webinar. Ek het nou net van uit level 5 uitgekom, ons is nou in level 4, die eerste week het ons ook weer begin werk het, werk ook nog sinds ek in sulke stukkies. Maar ja, ons is daar en ons is aan die gang en ons probeer die ekonomie rol. Maar baie welkom by ons webinar, ons wil graag vir Hans vra of hy vir ons paar dinge kan leer. Ek graag op sê, ek het hulle verloor, as jy net kry, so. Kom ons maak so. Nou, weet ek nie, wat sien jy nou nie? Ek sien een Windows vensterkie. Die recycle bin. Sien jy recycle bin? Ach, nee. As hy. Ek sien kaarte onder, daar kom hulle nou uit. Is hy daar? Yes. Daar is hy, daar is hy. Goeiedag, allemaal welkom. Ek, dankie vir die geleentheid, Hendrik. Weet jy, dit is altyd een lekker geleentheid. Nou wonder ek het nou gesien die name, nou is die name, oh daar is hulle. Julle moet maar hande opsteek, as daar of vraag vra, as daar vraag te vra is. Ek dink Hendrik kan daar vir ons 'n bietjie die ding daar dophou. Ek sal probeer op, ek sal ook probeer 'n oog hou hierso en kyk of ek kan sien as daar iets is. Goed. Ja, ek weet nou nie waar om te begin nie. Jy sê, wat gaan ek julle nou leer? Nou weet ek ook, ons doelwit met hierdie kuiertjie so op 'n woensdag aand is om te kyk na strategieë. Verskillende strategieë. Nou ek het nou weer 'n strategie raak geloop wat ek nou interessant gevind het en ek dink ek 'n bietjie kan deel hierso. Ek weet nie hoeveel waarde gaan hy toevoeg nie. Maar kom ons kyk 'n bietjie daarna. Dit is nou nogal ene wat ek dink baie mense van weet of dalk al gekyk het na. Jy klik maar hier op studies en dan kry jy hom sommer hierso in die hy is nie groen geberg nie, maar hy is sommer hier op die voorbladsy. Die Ikemu Clouds, dit is 'n vreeslike woord. Kom ons sit hom net eers op, dat ons sien waarvan ek praat. En nou skrik hy al klaar, as jy nou al hierdie lyne en goeders sien. Want hy moet nou verstaan waaroor al hierdie goeders gaan. Nou nie, laat ek nou op alles verstaan nie, maar die maklikste is om dit te verduidelik is as ons hulle nou eers weer so een vir een gaan afsit. Ek gaan nou maar sommer net so maak, net om die grafiek 'n bietjie skoner te maak. Dan gaan ek net twee lyne opsit. Nou kan mens dadelik al sien dit is amper iets soos moving averages wat daarop is. Nou die blou lyn die vinnige lyn is 'n 9 conversion line. So dis maar amper soos 'n 9 moving average, maar hy werk met die highs en die lows. Hy het berekening en nou sê jy ook sien hy het baie plat vlakkies wat hy maak en dit is tipiese support en resistance vlakke wat hy create. En dan die rooi ene is 26 lyn. So nou lyk dit vir my amper so na 9 en 26 moving average crossover tipe van idee wat hier gebruik word. So en die rooi lyn noem hulle die basislyn. Dis die baseline. So goed. Nou werk dit op maar soos 'n crossover. Wanneer die blou bo kan die rooi is, dan is hierdie aandeel bullish, dan soek jy vir longs. En wanneer die rooi bo kan die blou is, dan is hy bearish, dan soek jy vir die shorts. So dit help enige ou baie maklik om basies die trend raak te vat van die aandeel, die onderliggende aandeel. Nou sal jy ook sien, ja, ons kan al sien hierdie aandeel is lankal al aan die gang voordat hy nou die cross maak, want die cross het hy omtrent hier rond gemaak, maar dit is nie
Dis nie die punt nie. Die punt is wat ons wil sien is dis om enige ou 'n vinnige aanduiding te gee watter rigting moet ons koop. Hier kan ons sien die prys is bo kan die blou, bo kan die daai blou is bo kan die rooi, met ander woorde is bullies, dan sien ons hier's 'n pullback, dan weet ons hier's 'n geleentheid om te koop. Daar het ons nou weer 'n pullback gehad, geleentheid om te koop. Ja, nou kan ons argumenteer die mark is oorgekoop en hy kan dalk nou weer val. Which is fair, hy kan dalk weer val. Maar solank hy opgaan, gaan ons saam op. Wanneer hy val, val ons saam met hom. Daar dis is nou waar die beginsel. Ons kan nie die toekoms insien nie. Tegnies lyk dit nou asof hierdie mark nou wil aangaan. Nou kan ons gaan en dan sit ons gou die ander lyne aan. Net om die hele konsep, want hierdie is 'n totale kan ek sê 'n trading strategie stelsel wat ontwikkel so uit 'n paar doele en redes hierso. Nou die maklikste om nou terug te kom na die volle kleure toe is om sommer te delete en dan sit ons hom net weer op. En dan sit ek net hierdie laaste een af. Dan sit ons net twee lyne by. En nou kan jy sien wat nou hier gebeur is, dis eintlik maar dieselfde twee moving averages wat nou net vorentoe geskuif is en hulle vorm dan nou wat hulle noem die cloud of die wolke. Nou deesdae werk ons almal in die wolke. In hierdie cloud, ons data lê daar, ons inligting trek deur die lug. En nou ja, hier het ons ook 'n cloud in die as 'n tegniese indicator op ons kaarte. Nou goed. Wat sien ons hierso? Ons sien 'n groen gedeelte en ons sien 'n rooi gedeelte. En weer eens is dieselfde wanneer ons die groen wolkie het, dan is ons tegnies bo kan die wolke in die groen of on top of the clouds. En wanneer hy rooi is, is ons onder waai donker clouds, daai donker wolkies. En dan die lekker van hierdie ding is wanneer die prys so in die cloud is, dan kan ons nie sien waar gaan hy heen nie. So dit al klaar is 'n groot goeie aanduiding van hierdie prys gaan nêrens heen nie. En dan raak jy ook nie betrokke in hom nie. Jy soek of raak betrokke in die prys wanneer hy weg van hierdie wolke af beweeg of onder toe of boontoe. Goed. So dit help jou ook baie maklik en baie vinnig om te sien waar is jy of waar is jy nie. Goed, en dan hierdie laaste lyn is wat hulle noem die lagging span. Hier sy name, conversion line, baseline, leading span, IMB en dan die lagging span. Nou hulle sit hom al gewoonlik so dink dan dis eintlik die golden line. En baie mense ek hoop julle kan hom sien. Is hy duidelik, Hendrik? Dis mooi. Goed. So sal hy 'n bietjie duideliker wees as my muis daar hou. My golden line. My mense sit hom af, gebruik hom nie. Want wat is dit nou? Dit is nou eintlik net die prys wat 26 dae terug geskei word. Nou hoe die hel dink jy kan dit ou nou help om vandag se prys 26 dae terug te skuif? Maak eintlik nie sin nie, né? Hulle skuif die moving averages vorentoe, hulle skuif die prys agtertoe en dan is dit nou 'n trading system. So dit maak nie heeltemal sin nie. Maar as ons 'n bietjie gaan kyk na die strategie, dan gaan dit dalk begin, dan gaan jy begin sien hoe kan 'n ou waarde uit die ding uitkry. So goed. Nou dat ons weet waarmee ons werk, kom ons gaan blaai so 'n bietjie deur 'n paar aandele. Ek het nou maar hierso 'n paar gekry wat min of meer iets is om na te kyk en ons kan na Aspen gaan kyk net as 'n voorbeeld. Nou goed, kom ek verduidelik gou die strategie. Daar's 4 punte. En nou moet julle dit maar neerskryf of onthou. Maar dit is eintlik baie maklik. Die eerste punt waarna ou kyk, ou kyk na die prys. Is hierdie prys bokant die wolke? So hy is nou al van hier af is ons bo kan die wolke. So
maak jy 'n regmerkie. Die prys is nou bo kan die wolke. So met ander woorde, ons het nou 'n bull aandeel. So ons kon nou al hier gesien het die prys is op die 14de April bo kan die wolke. Regmerkie. Die volgende regmerkie is hierdie blou en die rooi lyn, die conversion en die baseline. Is die bloue bo kan die rooi? En dan kan ons sê ja, regmerkie. En hy het nou al hier gekruis 27 Maart. So hy is al 'n hele rukkie daar. So nou het ons twee regmerkies. Ag kyk ons na die derde een. En die derde een is hierdie wolkie se verste punt, hierdie voorste punt is hy in die groen. En daar is hy nou al in die groen. Nou ja, ek kan nie daar kyk nie want dis in die toekoms, né? Maar is omtrent die helfte van die tyd terug. So hy is omtrent al hier van die begin van April af. Of kom sê middel April was hy al groen gewees. So tegnies gesproke toe ons gekyk het na hierdie prys op die 14de, 15de die prys uit was, kom ons maak so. Nou kan ons nie die wolk sien in die toekoms nie. Maar ons het daar gekyk, dan het ons gesien die crossover was daar gewees van hierdie twee lyne. Prys was bokant en dan het ons mos nou vorentoe gekyk en die wolkie sou dalk so iets gewees het al klaar begin groen word het. So daar het ons 'n derde ding, regmerkie. So as ons daai drie regmerkies het, dan weet ons ons kans dat hierdie aandeel gaan groei is baie groot. Dit gaan oor probabilities. Ons het net al gepraat oor daai ou se probabilities wat hy uitwerk vir die koronavirus en die scenario's wat hy skep. En dis dieselfde ding. Jy probeer, soos hulle sê, al die odds aan jou kant kry, die probability, die geleenthede dat hierdie aandeel gaan sterk groei aan jou kant kom. So jy gaan kyk na daai drie goed. En dan die vierde ding is waar is daai golden line, die lagging span. Nou, omdat hy dieselfde paadjie volg as die prys, was hy op hierdie dag toe die groen bok aan die groen kers bok aan die wolk gegaan het, die 14de April, toe was hierdie goue lyn daar gewees, baie, baie naby om deur daai wolkie te breek. Nou sê jy vir my sê, ja, toe het ons nou 2, 4, 6, 8 dae wat hy negatief gegaan het. Dis reg. Mense hoef nie haastig te wees nie. Inteendeel, daai ek vat nou Fedcons, ons was hierso gewees. Daai goue lyn was hier gewees. So ja, hy's op pad om deur die wolk te gaan, maar hy het nog nie deur die wolk gegaan nie, né? Hy het eers afgekom en toe hy deur die wolk gaan hierso. Eergister, 3 dae terug. So ja, nou kom die wagtyd in want jy moet wag dat hierdie goue lyn ook deur die wolk gaan. En dit is jou koop instruksie. Wanneer die goue lyn die wolk breek nadat al drie hierdie kriteria reggemerk is. So nou verg dit baie dissipline. Want jy moet al hierdie odds in jou kant kry. 3 regmerkies, dan moet jy nou nog waag vir die goue lyn om daardeur te breek. En kyk nou net hoe bevestig hierdie prysaksie van die laaste 3 dae nou vir jou. Nou goed, as jy nou 'n korttermyn trader is en jy moet nou so lank wag, is dit die moeite werd, want as jy hierdie weke gewag het op en aspen dopgehou het en gewag het vir die regte geleentheid, het jy basies 3 of selfs 4 dae fantastiese groei gehad. En ek dink dis die punt wat ek wil maak. Mense gebruik altyd nie altyd 'n strategie om te kyk wat moet jy môre koop nie. Jy moet die goeders kry wat vir jou storie vertel om by die toekoms uit te kom. So ek het nou gegaan en 'n paartjies gaan soek wat iets soos hierdie een lyk. Inteendeel, ek het hierdie nou al opgesit voordat hy daardeur gebreek het en ek het 'n long posisie op hierdie ingevat en hy het vir my baie mooi gewerk. Goed. Ander wat ek gesien het, as ons nou net 'n bietjie teruggaan nou na net nog een ding verder.
Wat een mens nog kan doen, jy kan nou een tweede een gaan boop hierdie insit. En dan maal jy daai met 5, elkeen van daai. Met alle woorde, ons skep een wolkie met weekdata. Maak het sin, 5 dag, 5 dag se data. So ek maal elkeen van daai met 5 en ek sit net die wolkies aan. Dan hoop ek jy kan het sien, want dit is die weekdata se wolkie dan. Goed, nou kom ons gaan, hoekom wil ons dit doen? Dit beteken, hier die prys nou deur die weekse wolk gebreek, dus ons nou die weekse data by sit, ek het dit nou net in grys gemaak, maar die weekse is nou al klaar in die groen, daar is groen, en daar is op pad om deur te breek soen toe. So technisch, lyk hierdie aandeel nog steeds sterker as wat hy reeds aan die gang is, want op weekdata lyk het toch of hy nog verder kan gaan. Ja, hy kan dalk nou weer een pullback maak, soos wat hy hier gemaakt het, een consolidatie, en wat dan gee hy geleentheid om betrokken te raak. Nou goed, as ons gaan kyk na Ari, African Rainbow, ek dink is hulle, waar kom jy AI vandaan? Rainbow Minerals, ja, ek weet nie, kom gebruik hulle die I nie. Ok, maak die saak. Wat het ons hier so? Die wolkie is rooi, prys is in die wolke, maar ons het al reeds rooi en blauw wat boek aan die rooi is, en hierdie ene is ook nog een bietjie ver weg van die wolkie af, so dit geef ons nou nog een paar dae om hom dop te hou. Die ander ding is, hier lyk het of die rooi al dunner gaan word, dat hy kan omswaai, want hy kruis, soos wat hy daar maak, na groen toe. So, ja, hier is een aandeel om dop te hou, en dan kan hy gaan kyk wat maak hy. Ja, hy het al lekker geloop, maar hy kan hier omdraai en terugkom ook. So ja, wanneer die prys in die wolk is, raak jy, los jy hom uit, jy soek die 3 checkpoints. So hierdie is slaap, die watchlist, ons gaan hom dop hou. AVI, hier is nou een lekker ene ook. Daar is hy, die prys, dier die wolk gegaan, blauwe is boek aan die rooi, ons het groen op die verste punt, hierdie ene, ons wacht vol, ons wacht vol. Want, ja, hier het ons een consolidatie in die wolk gehad, maar weer eens, ons soek al die odds in ons kant om een sterk loopie te kry. So wat typisch nou kan gebeur is, hy gaan dalk daar deur gaan, hy gaan weer consolideer, hy gaan weer vir jou geleentheid gee om saam met hom te gaan. Minstens tot op hierdie donker wolkie in die bokant. Ja, ou kan 'n kans vat seker nou en hom nou al koop, maar as hy ou strategie volg, moet hy ou maar al die merkies merk en by jou strategie bly, want dit help nie, jy het 'n strategie en jy doen dit so bietjie anders toe nie. Dan moet jy liewerste vooraf besluit, my strategie is een bietjie anderste. Maar reg, dit is maar elke ou se keuse hoe hy een ding doen. Ek probeer nou my uit hier een riglyn gee volgens een spesifieke strategie, en hier is ook ene wat ons kan dophou en sien hoe gaan hy vorder. Oceana, OCE, wat het hier gebeur? Daar die prys deur die wolke gegaan, ons het reeds een kruis gehad, hy is in die groen, daar het ons treerlijn deur gegaan, en toe doen hy die pullback. Hy was eindelijk daar, hy die pullback gedoen voordat hy deur is, en toe gaan hy nou deur, nou, hy het nou vandag een bietjie hard teruggeval. Dit is in elk geval nie een lekker aandeel wat ek sal trade nie, hy het te veel lang en kort sterte. Maar ja, die punt is, as hy dit in hierdie kanaal kan bly wat hy nou daar so het, wat dit lyk toch of hy nou hier so typiese, kom wil hy nou nie daar teken he. So as hy nou daar boek in die channel bly, kan hy dan nou daar omdraai en
na die donker wolk. En dis die rede hoekom ek die week wolkie ook opsit, om te sien waar is sy weerstand, want hier is typies ondersteuningsvlakke en weerstandsvlakke. En jy sal agterkom, omdat dit uitgewerk is van vorige hoogte en laagtepunte, gebruik jy daai platlyne direk as support en resistance lyne. So dit help jou sommer om die opslag van die oog om te sien waar lê daai vlakke. En dit is baie belangrik. PGR het ek ook hier opgesit. Prys is bokant ons wolkie, hy is in die week se wolke daarso. Daai goue lyn is ook nog, maar hy is baie binne die wolke hierdie area, so ons gaan nie betrokke raak nie. Ons sal eers wag wanneer daai goue lyn hierdie wolke gaan breek. Dan word 'n ou 'n kans te. Nou kan nou sê ja, mens kan dieselfde goed doen met tegniese analise. Jy kan nou gaan in hier 'n lyn trek en wanneer hy daai weerstand vlak gaan breek. Maar hoekom wil hy nou al hierdie harde werk doen as hierdie tool vir jou dit outomaties doen? Daar trek hy vir jou pragtige weerstandslyne in en dis alles dinamiese vlakke. So mens kan dit baie handig gebruik in daai opsig om jou te help om lyne te trek. Mens kan selfs lyne gaan trek hierso. En dan sê goed, daar's die lyn, kom ons haal nou hierdie baie geraas prentjies af, dan sien ons hoe lyk ons omgewing. So haal jy dit af, dan jy sien daar het ek 'n pragtige weerstandlyn. So ou kan dit as 'n hulpmiddel gebruik, jy hoef nie noodwendig die strategie te gebruik soos wat dit daar is nie. Ek dink nogal dit is baie handig, baie dinamiese indicator om te gebruik. Tiger Brands, wat het ons hier so ook? Ons het die blou het nou hier onder die rooi in beweeg. Alhoewel ons hier groen het, prys is bo. So hier het ons nou nog nie al die tiekmerkies nie, né? Maar ons wag in elk geval nog vir die goue lyn om nader te kom. So ja, die prys kan nou hier konsolideer voordat hy verder gaan, maar dis nou baie baie maklik om te kan sien. Jy kan nou met een oog opslag sien. Ons gaan nou hierdie aandeel eers los vir 'n ruk. Ons gaan nie nou met hom betrokke raak nie. Tongaat suiker, nog een van daai uit nou 'n geweldige geval in die geskiedenis gehad. So dit krap nou 'n bietjie al hierdie lyne om. Ons het van rooi na groen verander. Ons prys is bokant. Conversion lyn en die buislyn het is op die regte posisie. Daai terug deurgebreek. Hy het vandag teruggesak. So daai lyk vir my ook maar net na konsolidasie vandag. Dalk sekerlik 'n geleentheid om hierdie gaping ook toe te maak. So Tongaat is dalk ook 'n goeie geleentheid. So ja, aan die einde van die dag gaan dit om saam met die bulle te trade. As jy 'n long trader is, ja, mens hoef nie hierdie indicators te hê om te kan sien dat dit 'n bull aandeel is nie. Maar 'n ou wil nogal sien waarheen kan hy gaan, wat wil hy doen. Goed, dit was nou maar sommer so 'n interessante inleiding rondom Ikumuchi Cloud. En die goed, ek weet nie of daar spesifieke vrae is en of daar dalk spesifieke aandele is waarna ons kan kyk. En dan kyk ons 'n bietjie waar pas hy in binne hierdie strategie. Hendrik, ek weet nie of jy 'n paar idees het daar nie. Ja, Engels het nou net gevra. Daniel Skoonraad het gevra of hierdie vir hom lang is. Dit is definitief, ons kyk nou na lang tyds vir bil aandele. Ja, ja, so. Oké, okay, julle al vir so 'n paar laaste. Okay, hier is nou AGL. Kom ons nog 'n voorbeeld. Ongelukkig ja. Kyk hoe lekker het hy geloop. Hy het gepull back. Kyk hoe kry hy die support op hierdie vlak bo op die cloud. So ons prys is bo kan die cloud.
die conversion en baseline is reg. Ons het groen hierso. Nou wag ons net vir daai man om op te vang, dat hy hier deurkom. So ja, die prys gaan dalk nou 'n bietjie konsolideer vir 'n rukkie tussen hierdie twee clouds. Die week 1 en die gewone 1. Want hy het hard gehardloop die laaste ruk. Mens kan nie verwag dat hy nou net so gaan aanhou gaan nie. Hy mag dalk nou eers konsolideer. Nou volgens hierdie analise lyk dit of hy nou 'n bietjie gaan beplank ry teen daai ene teen hierdie een, teen daai een teen hierdie een totdat hierdie goue lyn opgevang het en kan deurkom. En as dit gaan gebeur, ek bedoel, dan gaan hy sommer hier deur albei gaan. Hoe sterk kan daai aanduiding nie wees nie as ons deur die week wolk en die daaglikse wolk kan breek. Dan gaan Andrew terug gaan waar hy was. So tegnies is dit lyk dit tog waarheen ons op pad is. Hansie? Yes, ek luister. Die mense vra of ons kan kyk na Sasol met dieselfde strategie. OK, Sasol. Ek weet ons almal is baie lief om Sasol hier onder te wil koop want ons het nou hierdie hoë laagtepunt en alles. Ja, dit is seker 'n goeie geleentheid. Selfe strategie, kyk hierdie groot donker wolk wat hierso sit. Hy het nogal 'n dik wolk om deur te kom. En dan kyk nou weer hierso die laaste 3 of 4 dae hierso presies teen daai wolk stamp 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 uit teen daai wolk. Is dit nie is dit nou toevallig of beteken dit nou iets? So ja, hy is onder die wolke eintlik hierdie golden line hierso is alles sywaarts want dit is die belangrike ding om na te kyk. Ou kyk nou hier na iets soos waar's daai box van ons? Ja. Jy kan nou duidelik sien die prys al hierdie lyne, al hierdie goed is binne in 'n boks hierso. Hulle gaan sywaarts. En wanneer dit gebeur, onthou nou hierdie is 'n trending indicator. Dit is nie 'n is pas soos al die indicators. Hulle hou nie van die prys sideways gaan nie. Hulle hou daarvan wanneer hy hardloop. Maar dit gee vir jou baie vinnige idee van waar staan jy met hierdie aandeel. So hierdie aandeel is besig met konsolidasie onder die wolke. So ongelukkig sal ou nou 'n bietjie moet langer wag. Dat daai prys nou eers 'n bietjie hoër gaan en dan gaan ons kom waar hy gaan opdraai, hier gaan begin groen gaan en daai opvang dan gaan hy dalk definitief daai gaping gaan toemaak en selfs hoor gaan dan. So ja. Op die oomblik is ek baie versigtig met Sasol. Want wat hier gebeur het is basies soos 'n cup and handle, daar's die koppie en daar's sy handvatsel. Of jy kan dit sien as 'n flagpole en 'n flag en daai is die volgende ene. So hy kan dalk nou hier 'n konsolidasie maak met 'n volgende been. Hy moet deur hierdie wolk om een of ander tyd. Maar ek dink 'n mens moet kan beter doen met die bull aandele as met 'n bear aandeel. Want kyk nou net, ons het net na Aspen gekyk. Dis 'n bull aandeel. En kyk hoe lekker het hy in 3 dae gehardloop. Ek bedoel, dis 5%, 5%, 5% al die pad. Waar Sasol ek weet nou nie wat is daai persentasie nie, maar dis die naaste by dieselfde nie, ek glo nie. Measure. So as ons net hierdie loopie meet hierso, dan sê hy, hoekom gooi jy dit nou weg? Is dit 68% gewees? Kan nie wees nie. Dit reg. Ons sê 60%. OK. Right. So ja, dan kyk 'n ou
dalk 'n bietjie uit 'n ander oog daarna as jy so as jy dit so wil meet. Maar volgens die strategie is dit op die oomblik 'n wagstrategie. Kom ons kyk net nou miskien na Shoprite en Impala Platinum. Daniel vra net ons van Shoprite kyk en Impala Platinum. Maar ek dink nogal wat Martin ook hier vra, die aandele is absoluut langtermyn. Op die oomblik is die mark baie bymekaar, sien die ander kyk, aandele is goedkoop. Dan kyk ons maar meer seker na die langer termyn vir hulle. En maar jy wil tog 'n plekie om te koop en nou soos Hans nou gedeelik het, as hy in die wolk is, moet ons maar liewer versigtig wees om dragte uit die wolk uitkom. Hy gaan wel deur die wolk gaan eventually, maar dan is hy maar nog steeds nie regtig op spoed nie. Sorry Hans. Nee, 100%. Dankie wel voor aan die einde van die dag dink ek dit gaan maar altyd oor wat is jou jy weet jou termyn viewpoint wat jy het. Hoe lank kyk jy na die goed? Lank of kort termyn? Ek dink hier ek het gepraat van 'n day trading tipe van ding. En jy gebruik hierdie tipe van strategie net om daai bereik te kry dat jy hierdie drie groen kersse kan trade. Want dis eintlik waaroor dit gaan. Jy wil daai drie groen kersse trade. Jy wil dis trading. Jy wil in en uit jou geld gaan maak. Shoprite is my op die oomblik baie geraaserig sideways. Volgens die strategie is hy daar in die groen, hier is hy onder, daar is verkeerd om, so ek dink nie Shoprite is op die oomblik een van hulle nie. Impala vandag, ons tyd is alweer om, jy weet hierdie halfuur is baie kort, definitief een vir ou se watchlist. En kyk nou hierso, die pryse is mooi in die wolke. Die wolke is besig om te konsolideer. Hy gaan hier omdraai binnekort na groen toe. Daai twee lyne is reg. Hierdie een is nog so eentjie weg. En hy's ook in die week se wolke. So ek dink daar's dalk 'n geleentheid, maar ou sal moet wag met hierdie strategie om te kyk waarheen gaan hy. Hierso maak hy so alweer 'n laer hoogtepunt. Hy het 'n lekker been hierso, so tipe van vlag, so hy kan hier uitbreek en selfs hoër gaan, want Impala is eintlik ook 'n bull aandeel. Hy het nou baie sterk afgekoop. Maar ja, dit kan nou mens moet maar die prys dophou en volg. En kyk nou hoe mooi het hy ook hierso in die wolk op die weekdata het hy kom ondersteuning kry hierso. En dis die rede hoekom jy nou nog vir jou die weekwolkie bysit, dat jy 'n paar ekstra lyne het hier en kyk nou net daar. Nou hoef jy nie rond te blaai nie, jy het sommer alles op een bladsy en ek dink dit is die belangrik van alles. Ons sien vir ons op die ja stelle vra of ons kan net miskien vir oulaas na PSG kyk asseblief. PSG pragtig of besig om te konsolideer. Daar kom die groen al deur. Hier is hy reg, die prys is amper daar. Hierdie is nog 'n bietjie ver weg om deur te kom. So ja. Die ding is ou kan seker nou maar besluit as die prys nou daar gaan deurgaan, jy raak betrokke of as hy nou hierdie daai tendens gaan breek en opgaan, want op die lang termyn is hy tog hierso op. Kort termyn is hy 'n bietjie af. So hy gee ou dalk 'n geleentheid om hier in te koop. Maar soos ek altyd sê, dan koop jy miskien net een deel of 'n derde van wat jy altyd koop. Maar wanneer hierdie goue lyn daar deurgaan, dan sit hy 'n bietjie meer in, want jy het nou drie regmerkies wat jy soek en jy wag vir die vierde een. So nou kan 'n ou besluit vir elke regmerkie wat jy het, sit jy 'n bietjie geld in en so raak jy stadig maar seker betrokke. Dan kan 'n ou gaan en 'n ou kan nou al hierso begin koop, want hy het hier gekry, so hierse inkoop dat jy nou al daai bietjie gemaak. Maar nou hoekom wil jy nou daai tydperk wat omtrent amper 'n maand is in die aandeel sukkel? Die hele idee is eintlik om daai momentum te vang wanneer hy dit vir jou gee, soos wat ons in Aspen gesien het. Net terug om by Aspen te kom vir jou net te bevestig wat ek van praat. Daai
breek wat hy daardeur gemaak het deur die wolk. Het daai momentum het jy gevang. En jy kon dit al sien kom hierso. So jy kan dit anticipeer en jy kan dalk 'n dag of twee vroeër betrokke geraak het toe jy sien hier begin drie groenes kom. Want jy het nou al die moontlikhede dat hy nou gaan deurgaan en hy is deur die week wolk ook nou daarso. Daai een is nog nie deur die week wolk nie. So daar's Aspen sou ek sê as 'n ou nou moet raai, ek weet nie waar gaan hy nou heen gaan nie. Ek wil graag 'n teken hê op Aspen. As ons nou die week data toe gaan, dan lyk my teken mense sou nou gewoonlik sê dalk hier rond lê. Wat daai hoogtepunt is. Maar volgens hierdie wolkie is dit dalk eerder hierso. En joh, het is nie te versmaai nie. As jy nou hierdie been gevang het en jy kan hom kry tot daar, 150 of 151 was ons nou 152 en daai ene lê by 183. So hier kan 'n ou dalk as hy nou nie korttermyn aandele koop of instrumente koop nie, kan 'n ou dalk hier begin betrokke raak dalk met 'n langer termyn belegging, want hy is nou absoluut deur daai weerstandsvlak wat ou van daai hoogtepunte af sou getrek het. So wat keer hom nou om daar te kom? Wat keer hom om daar te kom? En daar's die trappies, daar's die volgende ene daarso. Nou kyk hoe lekker help hierdie wolk jou om vir jou daai levels te gee, want hierso is eintlik niks waar volgens jy 'n level kan vat nie, want hy het hard geval. Maar hy gee vir jou tog hierso 'n paar lyne wat ou kan trek. En dit kom definitief van iewerste af want hy kan nie daai uit sy duim uitsuig nie want hy gebruik highs en lows van ek dink as ons bietjie die data gaan squeeze sal ons dalk sien waar kom dit vandaan. Ek weet nie eintlik waar kry hy dit vandaan nie. Maar dit is baie interessant om te sien dit bestaan in so reguit lyn. So ek dink nogal dit is 'n baie handige indicator. Mens moenie laat hy jou intimideer nie. As jy hom so stap vir stap leer, sit die goed af en leer elkeen en kyk 'n bietjie hoe lyk hulle, dan is dit 'n klomp lyne op jou grafiek. Maar dit moet jou nie intimideer nie, nie in die minste nie. En kyk dan net hierso. So op die weekdata lyk hy positief, op die dagdata lyk hy baie positief. Ja, hy kan nou weer konsolideer, terugkom dan word daai nou ondersteuning, so hy kan terugkom na hierdie lyn toe. En dit mens kan hierdie lyn nou gebruik vir jou stop dat jy dan nie altyd al jou geld verloor op nie. Hendrik, ons is oor ons tyd. Baie dankie. Baie dankie en baie dankie vir julle almal en dankie vir die belangstelling en die vrae. Ons kan nie noodwendig alles antwoord nie, maar ons wil probeer en die video gaan in elk geval op die blog lê sodat julle dit later weer wil kyk en van die goed opvolg wat ons met ons nou vir ons gegee het, is julle meer as welkom. Ek sal hom op die link sit as julle 'n link soek, soek jou e-mail, e-pos my of WhatsApp my of probeer my nader kry by die kantoor. Ja, weet jy, julle is welkom om my ook te pla. Ek hou daarvan om na hierdie goed te kyk en daaroor te praat. Dit is ek is maar elke dag binne in hierdie goed. Ek is nou al 'n hele paar jaar binne in hierdie goed. Ja, ek het nog nie afgetree nie. Maar ek is nog steeds binne die goed. Is nog nie dat ek bankrot gespeel het nie. Die groot ding is die mark is altyd reg. Hy maak nie soos wat jy dink hy gaan maak nie, want die mark dink nie soos wat jy dink nie. So maak vrede daarmee. En aanvaar dit wat die mark jou gee of wat hy doen en wat hy vir jou wys, probeer net uitvind hoe om die mark te lees en die golfies te ry. Ek dink dit is die groot ding. Mens moet een strategie of mens hoef nie baie strategieë te hê nie, het een strategie, maar volg jou strategie want dit is jou reëls. As jy nie volgens die reëls speel nie, jou reëls dan gaan jy nie sukses behaal nie, maar jy moet volgens jou reël speel en dit gaan werk jou reëls uit, gaan toets dit. Die groot ding is ou moet net nie te veel verloor nie. Mens kan meer trades nie winsgewend toemaak nie. En jy kan nog steeds geld maak. Maar die probleem is as jy meer
trades gaan nie winsgewend gaan toemaak wat groot verliese is, dan gaan jy toemaak, dis die probleem. Ek hoop dit maak sin. Ook aan julle baie dankie. Dankie Hans, ons het baie waardeer, is baie interessant en dit is regtig baie om te leer en dit is regtig 'n baie interessante onderwerp. Ek nie gaan ooit alles weet nie, maar mens kan op 'n punt begin en kyk soveel as moontlik te leer tot jy genoeg geleer het wat jou kan help. Elke van ons dink maar anders. Maar baie dankie. Dankie Stella, dankie Skalk, Ren, Daniel, Stella. Ja, dankie julle. Baie dankie. Baie dankie. Lekker ont. Geniet julle aan. Baie okay, dankie. Tot ziens. Tot ziens.